Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die roepers van vrede. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die barensnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. 1 Tessalonisense hoofstuk 5 vers 3. Die bose dienaar sê in sy hart, my Heer, tel hom om te kom. Hy sê nie dat Christus nie sal kom nie. Hy spot nie met die idee van sy tweede koms nie, maar in sy hart en deur sy dade en woorde verklaar hy dat die Here se koms vertraag word. Hy verban uit die gedagtes van ander die oortuiging dat die Here gou kom. Sy invloed lei mense tot vermetele, sorgelose vertraging. Hulle word bevestig in hul wêreldsheid en verdowing. Aardse passies, korrupte gedagtes neem besit van die verstand. Die bose dienaar eet en drink saam met die dronkaards, verenig hom met die wêreld in plesiersoekery. Hy slaan sy mededienaars, beskuldig en veroordeel diegene wat getrou is aan hul meester. Die koms van Christus sal die valse leraars verras. Hulle sê, vrede en veiligheid. Soos die priesters en leraars voor die val van Jerusalem, verwag hulle dat die kerk aardse voorspoed en heerlikheid sal geniet. Die tekens van die tye interpreteer hulle as voorspellers hiervan. Maar wat sê die woord van inspirasie? Dan oorval 'n skielike verderf hulle. Mense stel die koms van die Here uit. Hulle lag vir waarskuwings. Die trotse spog word gemaak. Vandat die vaders ontslaap het, bly alles soos dit was van die begin. Die dag van môre sal wees soos vandag, buitengewoon groot. 2 Petrus hoofstuk 3 vers 4 en Jesaja hoofstuk 56 vers 12. Ons sal dieper in plesiersliefde ingaan. Maar Christus sê, kyk, ek kom soos 'n dief. Openbaring hoofstuk 16 vers 15. Op die einste tyd, wanneer die wêreld met minagting vra, waar is die belofte van sy koms? Vervul die tekens. Terwyl hulle uitroep, vrede en veiligheid, kom skielige vernietiging. Wanneer die spotter, die verwerper van die waarheid, aanmatigend geword het, wanneer die routine van werk in die verskillende geldmaaklyne voortgesit word sonder om beginsel in ag te neem, wanneer die student gretig na kennis van alles behalwe sy Bybel soek, kom Christus as 'n dief.